lyk soos sy kapsel in die kinderbybel. Nou David is dieselfde as Moses, ons het 2 weke terug oor Moses gesels en daar's klomp boeke wat oor Moses gaan en dis dieselfde geval met David. Daar's 'n groot gedeelte van die Ou Testament wat afgestaan word aan David en stories van David, liedjies wat hy geskryf het selfs. So, as ons vanaand gaan gesels oor David, dan gaan ons begin deur vir mekaar te sê, maar wat is David se claim to fame? Hoekom is daar so baie boeke oor David? Hoekom is David so groot figuur, karakter in ons Bybel? So dieselfde vraag is met Moses. Wat is die oomblik in David se lewe wat hy van net nog 'n veewagter na legend toe verander? Na seker die grootste koning in die geskiedenis. Nou by Moses het ons gesê daai oomblik het begin by die brandende bos. David se oomblik het begin by sy geveg met Goliat. Nou voordat ons gaan lees, dis so 'n bekende storie. Weet nie of ons dit hoef te lees nie. Maar voor ons dit gaan lees, kom ons sê eers vir mekaar 'n paar goed oor David. Wat weet ons van David? As jy die naam David hoor, watse beelde kom by jou op? Goed soos veewagter, dis waar hy begin het. Digter. Ons ken die psalms van David. 'n Dapper soldaat. Ons het nou net gesing van David. David as die koning. En dan natuurlik belangrik, David as die voorvader van Jesus. Maar vir die van julle wat nou al bietjie goed gelees het van David, watse beelde kom nog by jou op? Miskien David die bedrieger. David die leenaar. David die egbreker. Ooh. David die moordenaar. Want dis ook alles goed wat ons kan gebruik om David mee te beskryf. En die eerste groep is alles mooi kwaliteite. Dis al daai goed wat ons wens ons kan wees. Die tweede groep is al daai goed wat ons meeste van die tyd is. Hoopelik nie moordenaars nie. En jy is nog nie getroud nie, so nog nie egbrekers nie. David is nie 'n ou wat alles perfek gedoen het nie. En dit is so maklik as ons hierdie stories van Moses en Noag en David hoor om te dink, wel, ek sal nooit so kan wees nie. Maar dit is dan goed om te weet, hulle was ook maar mense. Maar tog lees ons in Handelinge 13 vers 22 staan daar, David was 'n man na die hart van God. David die bedrieger was nog steeds 'n man na die hart van God. Ek het soof altyd die gevoel gehad, David is God se blue-eyed boy. Het voel so, nee. Het voel so bietjie in die Bybel of hy die wit broodjie was. Hy word so opgehemel en ek bedoel, dis Jesus dan David. Man na God se hart. Maar wat het hom hierdie man gemaak? Want dis 'n belangrike vraag hierdie. Want as ons dit lees in Handelinge, dat hy 'n man na God se hart was, dan sê ons, dis wat ons allemaal wil wees. 'N man of 'n vrou na die hart van God. Dis toch waar het gaan, is het nie? Dis toch die een ding wat ons wil probeer reg kry. Dat God sal sê, op jou is ek trots. As ons ouers het net wil sê, is dit al amper genoeg. So kom ons die punte staat in die huis toe laat gaan nie. En as ons wil weet hoe ons dit moet regkry, dan moet ons vanaand vir mekaar sê, David het 'n spesifieke aanslag op die lewe gehad. Hy het 'n manier gehad van lewe. Van hero tot zero, van hier waar die vroue vir hom sing, want hy het vir Goliat oorwin, tot daar waar hy sit, skaam, die Here vermy vir die sonde wat hy gedoen het, het hy nog steeds dieselfde gesindheid gehad, en dis wat om 'n man na die hart van God gemaak het. En dis wat ons gaan soek vanaand. Wat was daai gesindheid?
En om dit uit te vind, gaan ons in 1 Samuel lees. Julle kan so lank soen toe blaai. My Bybel is 1 Samuel, hier so bladsy 300 rond. Oké, okay. Is julle daar? Nou voordat ons gaan lees, ons gaan net die gedeelte, ons gaan 'n redelike gedeelte lees, maar voor ons dit lees, gaan ek eers 'n deeltjie vertel. Ons gaan begin by Dawid wat teen Goliat veg, dis waar ons vanaand inkom. Wat gebeur voordat Dawid sy ketting gryp en op Goliat afstorm? Ons lees in daai tyd dat die Filistyne, en nou is die lig aan, gaan julle dit nou vinniger kry. 1 Samuel, nou kan julle sien. Dankie. Ons lees in daai tyd dat die Filistyne wou Israël se gebied ingaan en van hulle grond hê. Sonder 'n grondklaim of niks nie, hulle wou net die grond kom vat. En Israël sê, luister, dis ons grond hierdie, ons moet dit nou beskerm. So hulle trek toe op teen die Filistyne om hulle te probeer uithou uit hulle land uit. So slaan hulle kamp op teenoor mekaar en daar was so 'n valleitjie en daarin het hulle dan nou oorlog gevoer. En hoe dit gewerk het in daai tyd is elke oggend 'n sekere tyd het die beul geblaas en die mense het geskree en hulle self opgesaai en dan het hulle nou geloop en teenoor mekaar gaan staan en gekyk wie gaan die eerste move maak. Dit gelyk soos by die skool sokkie, as die meisies inkom by hierdie deur en die seuns by hierdie deur, dan kyk hulle vir mekaar vir die eerste 6 liedjies en kyk wie maak die eerste move. Nou wat ons lees, dat terwyl hulle so teenoor mekaar gestaan het, het die Filistyne 'n baasvegter gehad. Nou baasvegter is seker maar die naam vir super warrior. Ons het laas bietjie gepraat oor Age of Empires, onthou julle dit? Die Big Daddy, die cheat wat jy intik, dan kom die kar wat almal doodskiet. Dit was Goliat, hy was hulle Big Daddy. Hulle het vir hom gestuur. Want dit het so gewerk, dat as twee teen mekaar geveg het, mag hulle elkeen een verteenwoordiger stuur en dan veg die twee namens die twee partye teen mekaar in plaas van dat almal hoef te veg. So die ander 10,000 kan popcorn eet en daai arme een ou moet die hele land verteenwoordig. Dis hoe dit gewerk het. Nou, die Filistyne het vir Goliat gehad en Goliat uitgekom en hy het hulle getart, Wela Kapela. Wie van julle gaan teen my kom veg? En almal was te bang want Goliat, gaan ons nou meer na kyk, was 'n reus. Hy was 'n big daddy, 'n big, big daddy. En as hy uitgekom het, was die Israeliete, hulle het gebewe. Saul het in sy tent gesit en gebewe. En Saul was eintlik die een wat teen hom moes gaan veg het. Want as ons lees van waar Saul as koning gesalf word, dan sê hulle, hy was 'n kop langer as al die ander Israeliete. So hy was die naaste wat hulle aan 'n big daddy gehad het. En hy was bang. So het dit gegaan vir 40 dae, dis lank. Het julle 40 days gehou? Julle weet hoe ver was skool van klaar na 40 days, dis lank. Vir 40 dae, elke oggend blaas die beel, almal gaan op, Goliat kom uit, Wela Kapela, hulle bewe, hulle hardloop terug kamp toe, is verby vir vandag. Môre weer, 40 dae. En vir Israeliete was dit baie sleg, want trots was 'n groot ding. Jou eer was 'n groot ding as soldaat en hier is hulle almal te bang om te veg. En hy verneder hulle. En terwyl dit nou aan die gang is, is Dawid op 'n ander plek besig om skapies op te pas. Jongste seun van sy pa, net soos Josef, blue-eyed boy. En sy pa sê eendag vir hom, Dawid, luister, jy moet vir jou boetie se kosblik vat. Hulle veg in die oorlog, dis daar by die boom in die groot laagte, hier is 'n paar goedjies. Klink baie soos Rooikappie eintlik. Maar hy pak 'n mandjie, dit staan so, hy pak 'n mandjie met gebraaide koring en 'n lam en hy sê vat dit vir jou boeties. Nou kom Dawid daaraan met die mandjie wat ook klaar vreemd is. Ek bedoel, julle het Saving Private Ryan en daai goed gekyk. En mens sien nêrens 'n boetie met 'n kosblik inkom wat net sê ek het net gou vir jou ietsie gebring nie.
Maar goed, dis wat David gaan doen. Dan kom hy daar aan en David kom juis op die tyd daar aan wat hulle almal nou net die kreet geskree het en reg staan en Goliat uitkom en Goliat sê, "Hoe wie van julle gaan teen my veg?" En hy sien die Israeliete bewe en hardloop weg. Dis die scene waarop ons afkom. En David sit sy mandjie neer en sê, "Wat kry die ou wat die een doodmaak?" Hy sê dit, julle kan dit gaan lees. En die Israeliete sê toe vir hom, en sy broers raak kwaad vir hom. Sê vir hom, hy's wintie. Jy's lekker vol van jouself. Jy het nie vir 40 dae hier gelê en bewe nie. En dis waar ons begin lees, en ons gaan 'n entjie lees. So ons gaan hopelik vinnig lees. Ek het goed gedoen in Agla, in my eerste jaar. So julle moet maar byhou. Ons lees 1 Samuel 17, vanaf vers 31. Oké, okay, onthou nou David het gesê, wie kry, wat kry jy as jy die ou doodmaak? Die woorde wat David gesê het, het rugbaar geword. Die manskappe het dit vir Saul vertel en hy het hom laat haal. Een mens moenie oor hom moedeloos word nie, sê David toe vir Saul. Ek sal gaan en teen hierdie Filistyn veg. Maar Saul sê vir David, jy kan nie teen hierdie Filistyn gaan veg nie, want jy is jonk en hy, een vechter van kindsbeen af. Toe sê David vir Saul, as ek die kleinvee vir my pa oppas en daar kom 'n leeu of 'n beer en dra 'n lam weg uit die kudde, gaan ek agter hom aan en slaan hom dood en red die lam uit sy bek. As hy op my afstorm, gryp ek hom aan sy baard en slaan hom dood. Ek het die leeu en ook die beer doodgeslaan. En hierdie heiden, hierdie Filistyn, sal soos hulle word, want hy het die linies van die lewende God verklein neer. Verder het David gesê, die Here wat my gered het uit die klauwe van die leeu en uit die klauwe van die beer, hy sal my red uit die mag van hierdie Filistyn. Toe sê Saul vir David, gaan en mag die Here by jou wees. Saul het sy eie uitrusting vir David laat aantrek. Hy het 'n brons helm op sy kop gesit en hom 'n harnas laat aantrek en David het Saul se swaard bo oor sy uitrusting vasgegord. Maar hy kon nie loop nie, want hy was dit nie gewoond nie. David sê toe vir Saul, ek kan nie hiermee loop nie, want ek is dit nie gewoond nie. En David het dit uitgetrek. Hy het sy kier in sy hand gevat, 5 gladde klippies in die spruit uitgesoek en dit by sy skaapwagtersgoed in sy slingersak gesit. En met sy slingervel in die hand het hy op die Filistyn afgeloop. Die Filistyn het al hoe nader gekom na David toe, terwyl sy skilddraer voor hom was. Toe hy vir David sien, het die Filistyn hom met minagting aangekyk omdat hy jonk was, met 'n rooi gelaatskleur en 'n mooi voorkoms. Die Filistyn het vir David gesê, is ek 'n hond, dat jy met kieries na my toe kom? Hy het David toe in die naam van sy Filistynse gode vervloek. Verder het die Filistyn vir David gesê, kom 'n bietjie hier, dat ek jou vleis vir die roofvoëls en vir die wilde diere kan gee. Maar David sê vir die Filistyn, jy kom na my toe met 'n dolk en 'n spies en 'n swaard, maar ek kom na jou toe in die naam van die Here die Almagtige, die God van die linies van Israel, wat jy verkleineer het. Vandag sal die Here jou in my mag oorgee, sodat ek jou kan verslaan en jou kop van jou lyf afkap. Dan sal ek vandag nog die lyke van die Filistynse laar vir die roofvoëls en vir die wilde diere gee, sodat die hele wêreld kan besef dat Israel 'n God het. Dan sal hierdie hele skare besef dat die Here nie deur swaard of spies verlos nie, maar dat die oorlog aan die Here behoort en dat hy julle in ons mag oorgee. Toe die Filistyn regmaak om nader te kom om David te ontmoet, het David die Filistyn vinnig op die vegterrein tegemoet gehardloop. Toe steek David sy hand in die sak, vat 'n klip daaruit, gooi met die slingervel en tref die Filistyn teen die voorkop. Die klip het in sy kop ingedring en hy het vooroor geval op die grond. Met die slingervel en klip was David sterker as die Filistyn en het hy hom verslaan en doodgemaak. David het nie eens 'n swaard by hom gehad nie. Tot sover. Daarna is dit bietjie grous, hy kap die Filistyn se kop af met sy swaard en stuur dit Jerusalem toe en hulle jaag al die ander Filistyne weg. Skielik is die ander ouens toe nou ook baie braaf. Wat lees ons hier? Wat weet ons van Goliat? Ons het nou gesê, ons het bietjie van David se pedigree gesê. Hier is wat ons weet van Goliat. Goliat was 3 meter lank. Is enig iemand van 3 meter lank? OK. Iemand op die galery kan vir ons staan, dan kyk julle vir hulle, dit voel soos 3 meter lank.
Goliath se harnas, dit staan in die vorige gedeelte, was van brons gemaak en het 57 kg geweeg. Wie weeg 57 kg? Wie het eens op 'n tyd 57 kg in matriek geweeg? Okay. Sy, die lem van sy swaard, dis nie eers die gedeelte wat hom vashou nie, net die lem was 7 kg. Wie van julle gym met 1 kg weights in die studio? Dit raak swaar, nê? Nee. Imagine 7 kg om mee te veg. Goliath was 'n goeie vegter, 'n ervare vegter. En dan lees ons, hy het nog ons 'n gladde mond ook gehad. Hy was bietjie 'n Trevor Noah van sy era. Kon lekker grappies maak met die Filistyne en hulle uittart. Van Dawid weet ons, hy's die oukie wat ons vroeër lees wat so nou en dan vir Saul kom harp speel het. Hy is die oukie wat broodjies vir sy boeties bring. So by alle definisies het ons die sagte, fyn, kunstsinnige oukie teenoor die reuse soldaat. Ek dink die arme Filistyne het gedink vandag sien ons 'n grappie. Hy is nie eers sterk genoeg om te kan loop met Saul se wapenrusting aan nie. Dis hoe klein hy is. Maar wat ons van Dawid sien, en dis waar ons vanaand gaan gesels, is van die begin af wat hy daar ingestap kom, sien hy by Israel angs en vrees. Hoor hy hoe spot hierdie Filistyn met God. En dadelik is hy kwaad. Dadelik sê hy, ek gaan hierdie ou pak gee. Ons sien by Dawid, 'n ou wat op die toneel verskyn en sê, ek sal veg vir die eer van my God. Vir Dawid gaan dit dadelik oor God. Die Israeliete lê al vir 40 dae daar en dink, "Wel, hierdie is net nog 'n oorlog, dis wat ons doen." Soos ons kan nie vir God hiermee plan nie. Dawid verskyn op die toneel vers 36 en sê dadelik begin hy praat oor die lewende God. Want dis die ding met 'n kind van God wees, met regtig 'n kind van God wees. Ons kan die God bely as die lewende Here en dan optree asof hy eintlik dood is nie. Want dis wat die Israeliete gedoen het. As God lewe, is hy lewend in ons daaglikse omstandighede. En dit was die verskil tussen Dawid en die res van Israel. Sien, Dawid het 'n klomp goed wat die ander soldate gehad het, nie gehad nie. Dawid het nie 'n wapen gehad of 'n wapenrusting nie. Dawid het nie ervaring of opleiding as 'n soldaat gehad nie. Dawid het nie baie fisiese krag gehad nie. Dawid het die ander 1,5 meter van Goliath nie gehad nie. En nog 'n groot ding wat Dawid nie gehad het nie. Dawid het nie vrees gehad nie. Waarvan die Israeliete baie gehad het. Dawid stap in met soveel selfvertroue dat sy broers vir hom sê, jy's vol van jouself. Goliath staan daar met al sy wapens en Dawid kom op hom af met 'n ketting. Wie van julle kan ketty skiet? Van julle het al 'n kudu doodgeskiet met 'n ketty. Ek ken ouens wat sulke stories vertel. En so stap hulle op mekaar af en hier begin dit. Eers is dit 'n woordestryd. Goliath begin en hy vertel heeltyd hoe sterk is hy en hoe groot sy eie krag is. Dawid stap na hom toe en sê, kom ek sê gou vir jou, wie's my God? En in sy naam val jy vandag. En Dawid het net een kans gehad. Ek weet nie die van julle wat al met 'n slingervel gegooi het, navorsing toon dat hoe nader jy is, hoe moeiliker is dit. Nou goed, Dawid staar op hom af, trek los, gooi die klippie. Een skoot, een kans.
Hy is nie bang nie. Hoekom nie? Die reus is so groot, hy kan hom nie misgooi nie. Ek seker Dawid was 'n bietjie bang. Maar ek dink daar's 'n verskil tussen vrees en bietjie bang. Dawid oorwin die reus, word 'n legend in een oomblik van een keuse te sê ek vertrou op die Here in my lewe. Nou, ons het nou gepraat oor Moses en oor al sy verskonings en gesê ons is net so. Ons het net so baie verskoningkies in die lewe. Hoekom het Moses so baie verskonings gehad? Want hy was bang. Elke verskoning wat hy gehad het, het daarop gedui dat hy bang is vir iets. Hoekom het ons so baie verskonings? Ek dink want ons is lui baie keer, maar baie keer ook want ons is bang. God daag ons uit op soveel maniere in sy woord hoe ons vir hom moet leef, om oorgegee te leef, om op hom te vertrou en nie met kommer te leef nie. En ons aanvaar nie hierdie uitdagings nie, want ons is bang. Wat as ons misluk? Wat as mense vir ons lag, soos waar Noag was? As ek hierdie ding doen wat God van my vra en die mense lag vir my? Wat as ek nie goed genoeg is nie? Wat as dit nie vir my lekker is nie? Sien van uitreike, nee, ek kan nie gaan nie, ek kan dit nie bekostig nie. Ek is bang om my naam daarop te skryf. Waar gaan ek die geld kry? Heer het dalk vir jou laaste tyd gesê, doen aansoek vir jou meestersgraad. Is bang, het nou keer hulle jou nie. Net nou moet jy verduidelik waar was jy al die periodes, toe jy nie in die klas was nie. God geef jou geleentheid van werk, waar jy wil gebruik, is bang. Wat is dit nie so lekker soos die pik is nie. Daar is klomp goed in ons lewe waarvoor ons bang is, en ek dink ons weet dit nie eers nie. Maar ek dink ons het 'n algemene vrees om te sê, Here, ek koop in op u plan vir my lewe. Want om 'n kind van God te wees, het baie uitdagings. En as ons Dawid en Goliat lees, het dit reuse uitdagings. Nou, ons weet nie hoe groot was Goliat regtig nie. Die Israeliete kon oordryf het, hulle was bang. Julle weet hoe groot was die hake in julle eerste jaar. Maar as ons sê, ons wil soos Dawid, 'n man of 'n vrou na die hart van God wees, dan moet ons hierdie gesindheid hê van Dawid, 'n lewe van vreesloos wees. Want dis die een ding wat Dawid altyd is. Hierna laik sy hul vir Dawid, rukkie later raak jaloers op Dawid. En soos wat Dawid moes vlug, teen Saul veg, sien mense dit die hele tyd. Elke keer as almal vir hom sê, nou moet jy hardloop, sê hy, dis ok, die Here is by my. As Dawid koning is, is hy vreesloos, want God is by hom. En alles wat hy doen, is dit sy attitude. En hoekom was hy vreesloos? Wat maak Dawid anders as ons? Of wat maak Dawid dat hy dit kon regkry om vreesloos te wees? Wat sê Dawid hierso in 1 Samuel as hulle vir hom sê, moenie gaan nie, hy gaan jou doodmaak. Sê hy, ek het al teen 'n leeu en 'n beer geveg. En God was toe by my. So God gaan nou by my wees. Dawid ken vir God. En Dawid moes al op God vertrou. Nou, ek sê nie gaan na die naaste zoo en veg teen 'n leeu om te probeer ervaar hoe dit voel nie. Maar almal van ons het al goed in ons lewe beleef waar ons of op die Here vertrou het en dit oorwin het of nie het nie. En ons lees as Dawid in sy Psalm skryf, dan getuig hy van 'n lewe waar hy dit glo, God is by my. En ek praat nie net van as dit sleg gaan help God my nie, praat van as ek die lewe aanpak, help God my. Een so plek is Psalm 27, sê Dawid, die Here is my lig en my redder,
vir wie sou ek bang wees? Die Here is my toevlug, vir wie sou ek vrees? En Dawid kan dit sê, want hy het dit nie net gesê nie, hy het dit gedoen. Psalm 118, sê hy, die Here is by my, ek ken geen vrees nie. Wat kan 'n mens aan my doen? Die Here is by my, hy help my. Deur Dawid se lewe, en as ons oor Dawid as 'n legend praat, moet ons dit vanaand vir mekaar sê, is die een konstante faktor volkome afhanklikheid en vertroue op God. En dis hoekom hy nie gevrees het nie. Hy het met sy ketting op die reus afgeloop, want hy het gesê voor die tyd, God gaan hom in my hande oorgee, ek weet dit. So ek is nie bang nie. Hy kon net sowel 'n midget gewees het. Vir my is dit om te ewe, want hoe groter my God, hoe kleiner is die reuse. En omdat Dawid nie bang is nie, is hy bereid om die lewe te leef en gebeur daar groot goed met hom. Ek dink nogals, daar was 'n lekker party vir Dawid na die tyd gehou. Ek dink, hy is nogals op die skouers gelig en rondgedra. Omdat hy nie bang was nie, ervaar hy groot goed. En hierdie groot goed begin by Goliat. Rick Warren het geskryf, vrees is 'n tronk wat jy vir jouself bou en wat gaan sorg dat jy nie gaan word wat God wil hê jy moet wees nie. Jy moet die wapens van geloof en liefde daarteen gebruik. Ons praat baie daaroor, wees wat God jou gemaak het om te wees, die beste daarvan. Ons almal gaan nie teen Goliat moet veg nie, ons almal gaan nie koning word nie. Maar God het vir ons almal net so awesome plan. En die enigste manier hoe jy dit kan word wat God vir jou bepaal het, is as jy soos Dawid op die lewe afstorm en weet, vir niks hoef ek bang te wees nie. En vra jouself daai vraag. Miskien sit jy in die koshuis en jy's te bang om iets te sê. Miskien kom jy by 'n plek en jy sien klomp staf wat jy weet nie reg is nie, maar jy's te bang om iets te sê. Miskien het jy die strandingslaai gesien, maar jy's te bang om vir jou ma te sê jy gaan die kersies by die huis wees nie. Wat is dit waarvoor jy die grootste vrees in jou lewe het? En ek praat nie van die donker of narre of porseleinpoppe nie. Ek praat van daai vrees wat jou terughou om voluit te leef. Wat jou terughou om dit te wees wat God jou voorroep. Wat is jou Goliat? En dan wil ek jou uitdaag. Wees soos Dawid. Pak dit aan. Kies elke keer om dit wat jou die bangste maak, voluit aan te pak vir die res van jou lewe. Want dis jou wapen teen vrees. God is jou wapen. Vertrou op God is jou wapen. Jy hoef nie eers staat te maak op een ou spoelklippie soos Dawid nie. Pak die lewe aan en vertrou op die rots van alle tye. En kyk wat gebeur. Ek sien nie Jan de Wet en die Loflaities gaan 'n liedjie oor jou sing met klomp koel bygeklanke nie. Maar ek kan jou waarborg dat as jy vreesloos die Here vertrou en dat dit is hoe jy die lewe leef soos Dawid. Jy gaan terugkyk en weet jy het jou volle potensiaal in Christus bereik. En kan daar van jou ook gesê word
Hier is 'n man of 'n vrou so na die hart van God. Amen.